voordat ons begin, wil ek jou half net voorberei. Die myn ding vir jou om sukses te wees vandag, is as jy glo hierdie is die woord van God. As jy nie glo hierdie is die woord van God nie, dis 'n random boek wat ouens geskryf het oor klomp jare wat by mekaar gevoeg is, gaan jy regtig sukkel met jou Christian walk, want ons myn probleem vandag in die wêreld is ons moraliteit en ons keuses en ons lewe en die goeders wat vir ons saak maak, kom van ons eie opinies af, of ander mense se opinie, of hoe het ek groot geword, of daai tipe goeders, en die goed wat saak maak, die enigste ding wat regtig vir ons foundational is, en waarop ons kan staat maak, is die woord van God. So voordat ek hierdie deel vir jou gaan lees vandag, wil ek hê jy moet seker maak, dat dit wat hier staan, is wat jy glo. Nie dat jy iets glo en met daai idee kom na die Bybel toe nie, want dit is hoe ons baie van die goeders doen. Dis hoe ons baie goeders interpreteer, want ek het 'n opinie, dis hoe ek groot gemaak word, so dit is wat ek gaan glo. Met dit ook gesê, die groot ding wat my eintlik motiveer om hierdie goed te doen, is nie sodat jy beter dink vir jouself, 'n goeie selfbeeld het, of alles in jou lewe gaan goed tot op hierdie oomblikie, en dit is waarvan my pa nou nog gepraat het, dat oor 100 jaar gaan meeste van ons, almal van ons wat hier is, gaan voor God moet staan en 'n account doen vir elke ding wat jy gedink het, gesê het, geglo het, en jy gaan gejudge word daarvoor. So, is jy reg soos jy daar sit vir daai dag? Is die keuses wat jy maak in lyn met God se woord, of is dit jou eie persoonlike opinies en gevoel, en wat jy dink die beste is? So, as jy jouself daai vraag vandag vra, dink bietjie oor wat gaan gebeur nadat jy hierdie aarde verlaat. En dis gegarandeer, niemand van ons gaan dit losbring nie. Daar gaan 'n dag kom wat jy voor God gaan moet staan en 'n account doen van hierdie goed wat ek nou hierso gaan lees op. So my pa het nou net op dit getouch en dit staan in Matteus 7. En ek gaan vanaf vers 13 begin het staan dat narrow is the gate and narrow is the way to the kingdom of God. En die belangrike ding wat ons glo is die res van die versie sê dat in die laaste dag gaan klomp mense voor God staan en verbaas wees van die judgment wat hulle gaan kry. Daar staan dat in God se naam het ons klomp goeders gedoen. Ons het demone uitgedryf, ons het goed in God se naam gedoen. Hy gaan sê, depart from me, you who practice lawlessness. En dit is ek die skerieste vers, of die skerieste hoofstuk in die Bybel, want ons Christendom vandag, as jy van ou vra as jy 'n Christen, en hy sê ja, dan sê hoekom? Nee, want ek het so 20 jaar terug 'n gebed gebid. Daar's niks van 'n ongoing repentance, en elke dag lewe in sy image. Dit gaan oor, ek het 'n gebed gebid eendag in my lewe, en nou dink ek's fine. So, hierdie vers sê vir ons, en die cool ding van Matteus 7 is net na dit, sê dit was Jesus se beste preek geweest, want daar staan dat almal wat daarna geluister het gesê, ek het nog nooit 'n ou gehoor praat met sulke autoriteit nie. Ek het nog nooit gehoor dat iemand so hierdie goeders noem nie. En het gesê, dit was Jesus se beste preek. En dit is die ding waar hy gepraat het. Dat in die laaste dag gaan hy vir klomp mense sê, draai weg van my af. Ek ken jou nie. En 'n ou wil nie daai fout maak. Dink daaroor. Jy gaan dood wees vir 'n bitter lang tyd. Julius Caesar was 2000 jaar terug dood. Hy is vandag nog steeds. So hierdie ding moet jy kan nie verkeerd wees oor die ding. Jy kan verkeerd wees oor enigiets anders in jou lewe, maar as jy verkeerd is, of wat gebeur nadat jy dood is? My maat, it's not going to be nice. My pa het nou nog gepraat van hoe sleg jy hel is. As jy net dink, besef hoe sleg is dit daar om in SARS se rye te sit. Of by binnelandse sake. Sê nou maar die hel is die helfte so sleg soos dit. En jy's daar vir ewig. Ou wil jy dit hê. So, dis belangrik dat ons besef, dis nie 'n joke nie. Baie van hierdie sitcoms wat ons kyk, spot met die hel. Jy weet, I'm going to see you in hell and we're going to drink a beer. En mense het hierdie idee dat dit is half, jou buddies is daar en ons kom mense wat jy ken. Die hel is jy stoksiel alleen, vir ewig. Besef het gou dit. Ek haat dit om alleen te wees. As ek alleen wil wees, dan nooi ek 3 mense om saam met alleen te wees. So, dink net gou, jy moet vir 'n ewigheid alleen sit met niemand om jou. Nee, dit is terrible. Vergeet van die torture en daai goeters. En dis 'n realiteit, of jy dit glo of nie. Die feit van die saak is, dit is wat God se woord vir ons sê, en ons moet ons lewe konform tot dit. Dis die nommer 1 ding wat saak maak. So, ek gaan gou hierso deur hierdie preek gaan net hierso terug. Okay, so, daar's basies 3 goeters wat ek vandag wil op fokus, of wil regkry met my preek vandag.
En net voordat ek begin met dit, is dit ook, om te preek is eintlik 'n baie gevaarlike ding, want die Bybel sê, false teachers will undergo greater condemnation. So as dit wat ek vir jou hier sê, vandag verkeerd is, gaan ek voor God moet staan, en hy gaan my strenger judge oor hierdie goed. So enige tyd wanneer mens preek, wanneer die ouens teach, dis eintlik 'n baie gevaarlike ding om te doen. Want jy moet seker wees dat dit is waaroor jy praat in lyn is met God se woord. En as dit so is, jy het eintlik een vraag aan die einde van vandag. Is hierdie ou wat hier voor ons gestaan het 'n false teacher? Of is dit wat hy sê deel is van God se woord? En as dit deel is van God se woord, is dit so goed God homself praat met jou vandag en hierdie goeders kom direk van hom af. En as dit die waarheid is, het jy net een ding om te doen en dis om jou lewe te konform na sy woord en so te begin lewe. So dit is basies jou enigste groot vraag vandag. En ek sal vir jou sê om te gaan toets hierdie goeders wat ek vir jou vandag sê, en is dit wat in die skrif staan? En dit is die nommer 1 ding, want soos ek sê, ek het 'n opinie, jy het 'n opinie, ons almal is groot gemaak op verskillende maniere, maar God se woord is solid. God se woord is die ding wat ons na kan kyk en wat vir ons opinies moet gee, of ons manier wat ons dink. So, die heel eerste ding wat ek wil doen is, ek wil jou versterk in God se woord, dat jy kan glo dit is sy ultimate autoriteit. Dan wat ons gedoen het nou, is as jy nog nie gered is, jy wil ek seker maak jy is gered, en dan die laaste ding wat ek wil doen is, as jy gered is en jy lewe al vir die Here, wil ek jou ongemaklik maak. Ek wil hê jy moet begin voel, yes, ek moet begin iets doen. Nie net om môre te gaan, waar ook al jy werk, wat ook al jy doen, en net weer aan te gaan, soos jy altyd aan te gaan, maar te besef, daar is goeders wat ons moet doen. So, die Bybel sê in 1 Petrus 3 vers 15, be always ready to give an answer of every man that asks you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. So die Bybel sê vir ons moet vir ouens kan 'n rede gee hoekom ons glo. Dis 'n command van die Bybel af. Nou, ek besef, obviously, wanneer jy 'n ou na die Here toe lei, en 'n groot deel waarvan ek vandag gaan praat, is om jou te koop om mense na die Here toe te kan lei. 'n Groot deel daarvan kom uit die Heilige Gees sal vir jou woorde gee om vir jou te sê. Dis verseker so. Maar die feit dat jy sê nou maar uneducated is met wat die Bybel sê oor hoe om 'n ou na die Here te lei, is jou skuld. Dis omdat jy nog nie genoeg tyd daarmee gespandeer het, dis omdat jy nie genoeg tyd in die woord sit om 'n ou ordentlik na die Here op te kan lei. En 'n groot deel wat ek vandag wil doen, is om vir jou 'n bietjie van daai kennis te gee, maar ook van daar af moet jy gaan en tyd met hierdie goed gaan spandeer, sodat jy iemand na die Here te kan lei. Daar's basies 2 worldviews. Daar's 2 maniere hoe ons na hierdie wêreld kan kyk. Net 2. Daar's nie iets tussenin of iets anders nie. Een van 2 opsies. Een, of God het die wêreld gemaak, of die ander ding, dis evolution. Ons het hier gekom deur natuurlike prosesse, deur random chaos. Okay. Die debat van wat se God is die ware God, is obviously 'n heel ander ding, en ek sal so 'n bietjie touch op, maar dis nie die fokuspunt vir vandag nie, maar daar's 2 maniere om na die wêreld te kyk. En daar's 4 groot vrae van die lewe, en al 2 hierdie worldviews beoog om dit te beantwoord. Die eerste ding is, wie is ek? Dan, waar kom ek vandaan? Hoekom is ek hier? En wat gebeur as ek doodgaan? So, as ons gaan dink aan evolution, en ons almal het hier gekom deur natuurlike prosesse, daar is nie 'n God nie, dan hoe gaan ons daai 4 vrae beantwoord? Wie is ek? Jy is niks nie. Jy is niks belangrik nie. Jy het hier gekom deur random prosesse, die wêreld het ontstaan op sy eie, en is eintlik 'n gelukkans dat jy is. Eintlik is jy deel van die probleem, want jy is besig om die wêreld skade te maak, en diere dood te maak, en te eet, en die bome af te kap, en jy is besig om die wêreld skade te doen, as evolution waar is. As die Bybel waar is jy in God se beeld gemaak, en verander dit heeltemal hoe ons dink oor die ander goeders. Waar kom ek vandaan? Soos ek gesê het, as evolution waar is random. Jy is eintlik stardust, jy kom van prosesse, random nie gekom, daar's geen rede vir jou om hier te wees. Maar as wat God se woord ware is, dan kom ek van God, van sy image af. Hoekom is ek hier? As evolution waar is, daar's nie 'n rede vir jou om hier te wees. Dis nie my ding as ek praat met ateïste, ouens wat nie in God glo nie. Dan, wat is die rede vir jou om hier te wees? Hoekom is daar 'n rede om nog uit te sien na môre? Hoekom is daar 'n rede om enigiets te doen? Sê nou maar, jy lewe jou hele lewe en dis awesome, jy doen net konkreet goed en jy's wêreldbekend, almal ken jou, en jy gaan dood en as niks aan na nie, hoe cares? Wat maak dit saak? Dis vir my 'n belaglike konsep om te dink, daar is vir ons geen purpose om hier te wees nie. Maar as evolution waar is daar nie 'n purpose. Maar as God se woord waar is, dan is daar 'n purpose in elke ding wat ek doen, sê, hoe ek met mense is, hoe ek is by die werk. Dit verander daai antwoord heeltemal.
En wat gebeur as ek doodgaan? En dit het ek nou ook so 'n bietjie opgetouch. As evolution waar is, gebeur daar niks. Jy word stof of 'n wurm eet jou in jou graf en dis klaar. Niemand gee om nie. Maar as God se woord waar is, gaan jy hemel toe of hel toe. En dit is die belangrike deel van vandag, wat ons besef, daar gaan iets gebeur as ons klaar dood is. Okay. Die hoofprobleem, mijn eerste ding waarmee evolution sukkel, is hoe die wêreld ontstaan. So, ek gaan vir julle vandag 6 definisies van evolution gee. En basically waar dit gaan is, ons kort al 6 van hierdie goedes om te gebeur voordat vir evolution om sin te maak. En die nommer 1 ding is hoe het alles ontstaan. As ons teruggaan na hoe was die begin van alles, dit is cosmic evolution. Nou, die myn probleem wat ateïste het en ouens wat glo in evolution is, vir die wêreld om te begin het jy 3 goeders nodig wat terselfdertyd moet in plek kom. En dit is space, time en matter. Okay. In Afrikaans klink hierdie goed half average, so ek gaan dit in Engels verduidelik. As jy regtig wil hê, ek moet dit mooier steek jou hand op of doen iets dat ek kan sien. Maar in Engels klink dit maar net beter. So, jy kort space, time en matter om saam te begin op eensdag. En geen ateïs vandag kan dit verduidelik. Die beste, slimste evolution ouens het eers 'n goeie teorie van hoe dit kon ontstaan nie. En die probleem is, sê nou maar jy het space en time, maar nie matter nie. Wat is dit? Sê nou maar jy het time en space, of sê nou maar jy het time en matter, waar is dit? So jy kort al 3 van hierdie goeders om saam op een slag te begin. Nou check hierso. Genesis 1 vers 1 sê, in the beginning, God created the heaven and the earth. Dis die mees perfekte sin, want dis amper asof God dit geskryf het. In the beginning is time. God created the heaven, is space, and the earth is matter. Een sin doen God wat geen ateïs kan doen in die geskiedenis van die wêreld. En beginning, wat dit nog cooler maak, is tyd, dis 'n trinity of trinities, dis 'n drie-eenigheid van drie-eenigheid. In the beginning is tyd, so dit is present, past, future. Heavens is space, dis length, width, height, en earth is solid, liquid, gas. So dis 'n trinity van trinity in een sin. Dis unbelievable, dit het my mind geblou toe ek oor 'n ou praat hieroor en hy verduidelik dit so. En die ateïste staan verstom. Hulle kan nie verduidelik hoe die wêreld hier gekom het. So evolution in homself is eintlik religious. Dis 'n geloof. Hulle haat dit as jy dit sê. Hulle kan dit nie vat as ons sê evolution is 'n geloof nie, maar jy moet dit glo. Jy kan nie bewys dat die wêreld het bymekaar gekom. Niemand kan dit bewys nie. So hulle glo dit. So die eerste ding wanneer jy met 'n ateïs praat is om te sê, meeste van hulle weet eintlik nie wat hulle glo nie. Jy moet vir hulle hierdie goeie verduidelik, want dit het cool geklink om ateïs te wees. So nou sê ek dit, want ek wil nie hê daar moet 'n God wees nie. So, dis my foon. Dis awkward. Okay, so volgende deel wil ek gou touch voordat ons aangaan daaroor wat is die gevare van evolution, dat jy kan verstaan hoekom dit vir my so belangrik is om dit hierdie met julle te deel vandag, en dat jy 'n beter idee het van hoekom ons is waar ons vandag is, deur hierdie tipe mindset. Die heel eerste ding wat die duiwel vir Adam en Eva gesê het, of vir Eva gesê het, is, Ye have God said. Hy het gemaak dat ons twyfel in God se woord. Want God het gesê, as jy gaan eet van hierdie boom, dan sal jy doodgaan. En hy het gesê, have God not said, en toe sê, ye shall not surely die. So hy het eers gemaak dat sy twyfel in God se woord, en toe het hy gesê, God se woord is verkeerd. En dis presies wat die duiwel vandag doen. Dis presies wat die hoofrede is, hoekom ouens in sulke goeders begin glo, want hulle glo nie meer in God se woord nie. En volgende wat hy gesê het, as jy eet van hierdie boom, gaan jy soos 'n God wees. As jy eet van hierdie boom, God wil nie jy moet van hierdie boom eet nie, want hy weet, dan gaan jy uitfigure, jy is eintlik God. En dis presies waar humanism, communism, en al die slegte goeders van vandag gaan, is hierdie mindset van, as daar nie 'n God is nie, wie is God? Dan is ons dit. Dan is ons God, ons maak die reëls. En die hoofprobleem met evolution is, as jy vir 'n ateïs vra, wat is reg en verkeerd? Hoe besluit ons? Want as evolution waar is, wie besluit? Besluit ek dit? Besluit jy dit? Besluit Donald Trump dit? Besluit Hitler dit? Wie besluit wat is reg en verkeerd? As dit nie God se woord is, waaruit ons moraliteit kry. En dit is die hoofrede hoekom dit so gevaarlik is om in hierdie goeders te glo. Hitler het gesê, mense sal eerder 'n groot leuen glo as 'n klein leuen. En
as jy glo in evolution, en julle sal nou sien, dit kom basies op neer, dat ons almal kom van 'n klip af. En as jy glo, jy kom van 'n klip af, is jy heeltemal mislei. Dit is absoluut 'n psigotiese konsep. Hy het ook gesê, if you tell a lie long enough and loud enough, mense sal dit glo. En dit is so. So ons moet onsself vra, hoekom het daar goed gebeur, soos Hitler, wat oor 6 miljoen mense doodgemaak, hoe het hy 6 miljoen Jode doodgemaak? Stalin het 14.700 Poolse officers net geëxecute. Daar was 'n ou met Khmer Rouge, Pol Pot, wat oor 1 miljoen van sy eie bevolking uitgewis het, vermoor. Die Aborigines in die 1800s was gejag en geslag gewees. In September 11, 2001, was daar 3000 mense wat doodgegaan het as gevolg van die Twin Towers wat geval het. En almal was geskok, en almal was kwaad, en almal was van, gaan ons iets doen nie aan. Maar nog 'n statistiek, daai selfde dag, was daar oor die 3000 aborsies wat plaasgevind het, niemand het niks gesien. Jy weet, ons het so afgewater geraak vir wat verkeerd is. En van daai dag af, dit is 3000 aborsies net in Amerika. Van daai dag af is daar nog elke dag 3000 tot 3500. Hoe dit gebeur dat ons gesê het sulke goed is alright? Kip Kinkel was 'n ouetjie wat hy was 15 jaar oud, toe loop met sy skool en skiet hy 26 studente. 2 mense het hy doodgemaak, het huis toe gegaan, sy pa en sy ma geskiet. Hy het gesê, if there was a God, he would not let me feel this way. There is no God, I hate him. By Columbine High School het 2 ouens gegaan, een van op sy hemp het hy geskryf natural selection, waaroor evolution gaan. En hulle het ook klomp mense geskiet in die skool. Van 1963 af het 10 suicide, tieners wat hulle self vermoor, 5 maal opgegaan. Illegal drugs, 6000%, child abuse, 2300%, sexually transmitted diseases, 385%, voorhuwelikse seks het opgegaan met 500%. En 1963 was die jaar wat evolution populêr geraak in die skool. Want dink vir jouself, as jy glo en jy word geleer op skool, jy kom van 'n aap af. Hoekom wil ek moreel leer? Ons almal gaan te keer in die kinders lewe soos ape, maar ons leer dit vir. So, wat verwag jy gaan gebeur? Want ons het God uit die skool uitgehaal. Ons mag nie meer Bybel lees in die skool nie. Ons open nie meer met gebed nie. As jy 'n bietjie gaan terugkyk, hier in die jaar 1900, hier by die 1930 rond, was die eerste deel wat hulle vir die kinders gegee het om die alfabet te leer, was uit die Bybel uit. So A was Adam, en hulle het sulke dele gebruik om die kinders te leer van God. Ons het dit glad nie meer nie. En dis hoekom ons is waar ons is vandag. Want ons het God uit die skool uitgehaal. En dis gevaarlik om hierdie te glo. Hitler het geglo, hy wou 'n superreis kweek. Want dink daaroor, as evolution waar is, vir ons om vorentoe te gaan en 'n sterker reis te kweek, moet die swakker reise afsterf. Moet ons mense doodmaak. Maar die Bybel sê, Adam en Eva was die begin van alles. So net daar maak rasisme glad nie sin. Want ons almal is Adam en Eva se offspring. Ons is almal related, as jy glo in die Bybel. Maar as ons glo in evolution, dan moet ons mekaar uitwis en die sterker reis vorentoe vat. Dit is wat Hitler gedink het, dit is wat Stalin gedink het. Hulle het gedink, kom ons maak die ander mense doen, en hulle besluit obviously wie se beter reis, soos wat dit vir hulle pas. En ons moet die ander reise doodmaak. As jy gaan kyk, Charles Darwin, wat evolution populêr gemaak het, hy het die boek geskryf, The Origin of Species. Maar dit is nie die volle titel nie. As jy die volle titel gaan lees, is dit The Origin of Species and the Preservation of Favored Races. So dit gaan oor, ons moet sekere rasgroepe vorentoe voer. Ek wil sê, maar jy sê dit vandag in die skool, of jy wil dit as 'n manier wys om vorentoe gaan. Mense sal jou afslag, want dit is heeltemal verkeerd. Dit is heeltemal verkeerd en hoe ons dit vandag sien, maar in daai tyd kon hulle dit gesê het. Maar die punt is, evolution is die basis vir rasisme. Dis deur dit dat ons sukkel vandag met want ons glo ons kom van Adam en Eva af, ons is almal broers, almal susters. Ons is almal related. Ons geen rede om meer van jou te dink as van iemand anders. So evolution het gekom en heeltemal morality weggeneem. Wat is reg en verkeerd? Daar is nie reg en verkeerd nie, want ons
besluit wat reg en verkeerd as evolution waar is. Dis hoekom dit so belangrik is dat ek in die begin gesê het, ons moet glo in God se woord, want dis daardeur wat ons weet wat reg en verkeerd. En as God se woord waar is, al wat ons moet doen is om te konform tot dit. Om te besluit, hierdie is wat ek glo en dit is hoe ek gaan begin lewe. Maar as ons dit nie glo nie, is ons deur mekaar. Dis hoekom die ouens besluit wat is reg en verkeerd en so deur mekaar is met wat leer ons die kinders en wat kan ons vir hulle sê. Maar Julian Huxley het gesê, I suppose the reason we led at the origin of species was that idea of God interfering with our sexual mores. So hy het gesê, daar is nie 'n rede om in evolution te glo nie. Daar is nie scientific bewyse vir hierdie goeders nie, maar ons wil doen wat ons wil. Jy weet, as daar nie 'n God is nie, kan ek sonde. En dit is hoekom hulle gesê het, ons wil dit glo. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. So God se woord sê vir ons, daar is commandments om te uphold. Daar's goeders wat ons moet doen, daar's wette, ons kan nie net maak wat ons wil. Maar as evolution waar is, kan ons dit doen. So dis lekker om dit te glo. Dis lekker om te glo daar's nie 'n God nie, want dan kan ek maak wat ek wil. Daar's baie min mense op aarde wat actually God se woord volg. En daar's baie min mense wat besluit het om te dien. Want as jy dit reg doen, is dit moeilik. Jy moet opofferinge maak. Maar dit is presies wat Christianity is. Ons het so afgewater geraak, want dit gaan oor my. Meeste van Christendom gaan oor wat kan ek uitkry? Wat kan God vir my gee? En dis presies hoekom ons sit met sonde. En presies hoekom ons sukkel om sekere goed aanvaar. En hoekom ons kwaad raak as iemand iets sê wat teen is wat ek glo, want dit gaan vir my oor my. Maar die hele purpose van Christianity is om ons lewe neer te lê vir Jesus. Dit is waar dit gaan. Dit gaan nie oor wat kan ek uitkry nie, maar wat kan ek gee vir Jesus. Dit is waar ons op verkeerd gegaan. Van die textbooks wat ons vandag kry sê, ons share a common heritage met earthworms. So, wat die boek vir ons sê is, ons is dieselfde en meeste van ons kinders word dit geleer. Meeste van die kinders wat biologie en goed vat, word geleer, ons kom van ape, of van earthworms en so. Jy kan dink wat dit gaan maak aan jou geloof, as jy hierdie goedes begin glo. 2 Petrus 3 vers 5 sê, for they are willingly ignorant of that the word of God, the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water. So willingly are ignorant is, eintlik sê God, hulle is aspris dom. Hulle is aspris om nie die goeders te glo nie, want dit pas jou. Dit pas die manier wat jy glo en dink. So, as ons aangaan hierso met cosmic evolution, universe beteken, as jy vat uni en verse, is a single spoken sentence. So dink gou, die dictionary, die woordeboek sê vir ons, dat hoe die wêreld ontstaan is deur 'n single spoken sentence. Hoe cool is dit ook nie? Om teen die Big Bang te wees. So die Big Bang sê basies, aan die begin was daar niks nie, en hierdie niks het begin draai, en dit het ontplof, en hier is. Ek melk dit nie, dis presies wat die textboek sê. Ek gaan vir julle hier lees, wat, in the realm of the universe, nothing really means nothing. Not only matter and energy will disappear, but also space and time. However, physicists theorize that from the state of nothingness, the universe began in a gigantic explosion about 16.5 billion years ago. Verstaan, dis 'n absolute geloof ding. Dis nie iets wat ons kan bewys of sien. So, evolution sê, niks was daar nie, dit het ontplof in Jesus. So wie dit eerder glo, wie glo, miskien het God die wêreld gemaak. So, ons admit, ons glo dit. Ek is nie bang om dit te admit nie. Hulle sal weier. Hulle sê, dis scientific. Dat niks ontplof het. Aan die einde van dag 6 het God gesê, hy het alles gesien en alles was goed. Hierdie is 'n baie belangrike ding om te verstaan van God se karakter. Want, ek kan onthou, ek was in graad 5 of so, toe 'n juffrou vir ons probeer verduidelik hoekom slegte goed gebeur. En dit was terrible. Dit was soos van, wat bedoel jy? Dit sy het soos gesê, ja, ons kan nie net altyd verduidelik nie, ons moet maar net glo, en dit is nie nodig nie, want dit is te doen met God se karakter. Dit was nooit God se plan, dat alles so messed up is soos dit is vandag. God het 'n perfekte garden gemaak, en die einde van dag 6 het hy gesê, hy het na alles gekyk en gesê, dit was goed. Daar was nie pyn nie, daar was nie dood nie, daar was nie seer nie, hy het 'n perfekte wêreld gemaak. En dit was deur Adam en Eva se sonde, wat hy gesê het, okay, ek onttrek myself, julle sê, julle wil die shots call, kry vir julle.
En dit is waarvanaf pyn en seer. Dit was nie God se plan. Ons moet dit verstaan, dit het te doen met God se karakter. Die volgende deel is chemical evolution. Jy sal nooit 'n ateïs oor praat hieroor nie. Waar kom al die ander elemente vandaan? As hierdie bal begin spin het en hulle sê dit kom van hydrogen en helium, hoe het ons al hierdie ander elemente wat ons voorkry op die periodieke tabel? Het dit ook evolve? Daar's nie, dit is onmoontlik, dit is bewys dat geen element kan uit 'n ander een evolve nie. Jy kry fusion in sterre, maar jy kan nie verby yster fuse nie. Die volgende is stellar and planetary evolution. Hierdie is eintlik baie cool, hoe die sterre en die planete begin. So, die interessante ding is, vandag soos al die sterre wat ons kan sien, met die beste teleskoop, kan elkeen van ons wat hier sit, 11 triljoen sterre besit. Dit is 'n 11 met 12 nulle, wat jy kan besit. Dis die sterre waarvan ons weet. Ons weet nie van die sterre waarvan ons nie weet. Dink al. En ons het nog nooit was al gesien hoe 'n ster vorm. Geen astronomer, geen ou wat sterre bestudeer het al gesien hoe 'n ster vorm. Ons sien hoe sterre ontplof. Hulle noem dit 'n nova of 'n supernova en dit gebeur omtrent elke 30 jaar. Nou, as ons nog nooit gesien het hoe 'n ster vorm nie, hoe is dit moontlik dat daar so baie sterre is? Jy weet, as ons nooit dit sien, onthou evolution glo konstant word daar sterre gevorm. Dis hoe ons al hierdie goeders het. Nou, hoe kan dit wees as ons net sien sterre ontplof en nog nooit gevorm? Google dit. En jy kan sien as daar 'n supernova in die hemelruim gebeur, dan kan jy dit sien hoe dit ontplof. Die mense kan half inzoom op en sien hier is 'n supernova. In die hele heelal kan ons 300 supernovas sien. So die main crux van evolution is ons moet glo in biljoene jare. Daar's nie 'n manier dit kan gebeur in 6000 jaar. As ek vir jou sê jy 'n padda kan in 'n prins verander, gaan jy vir my sê dis 'n fairy tale. Maar evolution het gegaan en sê kom ons sit miljoene jare by. Nou is dit ewe skielik geloofwaardig. Nee, dit is steeds 'n fairy tale. Maar dit lyk stupid as die wêreld nie so oud is soos wat evolution wil hê ons moet glo nie. So 300 supernova rings kan jy sien in die hemel. Dit klink eers met miljoene jare oud kan wees, as ons net elke 30 jaar een supernova sien. Die volgende deel is organic evolution, hoe het lewe ontstaan. So uit hierdie niks wat ontplof het, moes iewers lewe begin. Nog niemand kon bewys hoe lewe begin het. En daar's klomp ouens wat daar in Europa en so besig is om te try lewe in die laboratorium maak. Eerstens is hulle nie naby om dit te doen. Dis soos, daar's nie eens 'n kans hulle gaan dit regkry nie. Maar sê nou maar hulle kan dit maak, wat bewys dit? Dit bewys jy kort intelligence om lewe te maak. En dis eintlik wat ons glo. Ons glo God het alles gemaak en dis 'n intelligence. En nou dink hulle deur te bewys hulle kan lewe maak. Dit gaan die Bybel verkeerd wys, maar dit is presies die teenoorgestelde. En dan kom ons by macro-evolution. So macro-evolution is die verander van een tipe spesies of een dier na 'n ander dier. Nou, God het gesê, of in die Bybel staan, diere sal voortbring na hulle eie kinds. Nou, groot debat is wat is 'n kind? Maar ek dink in 99% van die geval sal 'n 5-jarige kind vir jou kan sê, hierdie tipe diere is nie dieselfde dier nie. Soos 'n wolf, 'n coyote en 'n hond, sal ons almal stem is dieselfde tipe dier. Maar 'n wolf, coyote, 'n hond en 'n pisang is nie dieselfde. Dit klink al vir jou obvious, maar daar's college professors wat dit nie kan uitwerk. Hulle voel dit is dieselfde tipe ding. En macroevolution kan nie is ook nie, dit kan nie bewys word nie. Nou, as jy praat met 'n ateïs hieroor, sal ek jou aanraai om nie die woord spesies te gebruik nie, want dit is ook moeilik om te definieer. So ek bedoel daar's honderde hondspesies, honderde vleermuisspesies, maar ons sal saamstem dit is dieselfde tipe dier. Waar daai skeiding is, kan 'n mens gaan oor swat en bestudeer en daai tipe goeders. Dis nie ek staan nie en sê ek weet hierdie is dieselfde kind nie, maar ek dink 99% van die tyd sal jy dit kan weet. En hierdie is die deel wat hulle seker sterkste, kan mens nou maar sê, evidence is, maar daar is ook geen evidence vir dit nie. En dit is belangrik vir ons om te weet, wanneer jy met so ou praat van kinds of animals, want ons kan sien is dieselfde kinds, want God het ook gesê, ek het 2 kinds of animals op die ark gevat. Daar was 2 tipe diere, so met ander woorde, al die verskillende hondspesies wat ons vandag het, ek dink as oor die 300 of 600, kom van 2 honde van Noag se ark. So, al klink dit vir jou soos 'n stretch, die ander opsie van Noag se ark is ons kom van 'n klip af. So, besluit jy vir jouself, wat se ene is meer geloofwaardig. So daar is, die punt is, ons kan Noag se ark nog steeds reg bewys, deur ordentlik te gaan kyk na hierdie goeders. En dit is baie meer geloofwaardig om te sê,
ons kom van Noag se ark af as van 'n klip af. Die volgende deel kom ons dan nou by microevolution, en dit is wat die Bybel sê, dat daar sal variations in die kinds wees. So daar sal verskillende tipe diere wees wat voortbring vir hulle kind. So dit is wat ons vandag sien. Elke boer op aarde maak 100% staat daarop, laat as hy 'n koringpit plant, gaan daar koring kom. Jy weet, as die beeste by mekaar loop, gaan daar bees, maak nie saak hoe jy probeer, daar gaan niks anders as 'n bees daar uitkom vir die res van geskiedenis. Nog niemand het iets anders te gesien nie. Ons maak staat daarop, laat kinds dieselfde kinds voortbring. Okay. Die volgende ding is, ons party mense wat sê, die Bybel en evolution pas by mekaar. En dis heeltemal teenoorgestelde. Die aarde, die Bybel sê die aarde was voor die son, evolution sê die son was voor die aarde. Die Bybel sê die oceans was voor die land, jy kan deur daai hele deel gaan. En as kom mense wat sê, jy maar kon God nie evolution gebruik het nie. Verstaan dat dit heeltemal teen sy karakter is. Evolution is eintlik 'n religion of death. Dit gaan oor 'n spesies moet uitsterwe vir die volgende deel om vorentoe te gaan. Hoekom sal God so iets create? Hoekom sal God iets maak wat teen die res van sy woord is? En dis belangrik vir ons om te sien dat dit sal nooit God se plan gewees het om evolution te begin. En een van die hoofredes vir dit is dit staan in Romeine 5 vers 12. Romeine 5 vers 12 sê, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin. And so death passed upon all men, for that all have sinned. So, dis belangrik vir ons om te besef, dood het in die wêreld gekom deur Adam en Eva se sonde. God se plan was dat niks moes doodgaan. Geen dier nie, geen mens nie, alles wat lewe het, moes aanhou lewe. En dis belangrik om te besef dat evolution is die religion of death. So alles moet doodgaan vir die volgende ding om te gebeur. En dis hoekom dit teen God se woord is, want Romeine sê vir ons dat dood het gekom van Adam en Eva se sonde. En wat evolution sê is, mens het gekom deur dood. So dis heeltemal teenoorgestelde van mekaar, en dit is die belangrike deel daarvan. Dan gaan ek gou 'n klein rukkie praat oor die ouderdom van die aarde, en ek sal nou vir jou sê hoekom dit belangrik is. Die eerste ding is, die credibility van Genesis is op die spel. As Genesis verkeerd is die res van die Bybel baie moeilik om ernstig op te vat. Elke hoofstuk elke boek in die Nuwe Testament refer terug na Genesis. So, as Genesis nie waar is, of is 'n opgemaakte storie, sit ons met 'n probleem met die hele res van die Bybel. Dis hoekom dit so belangrik is om te glo wat Genesis sê. En Genesis sê, as jy normaal dit lees, dat die aarde is in 6 dae gemaak. En ons klomp goeders wat nou al uitgekom het met day-age creation en die gap theory, en klomp van hierdie goeders wat Christene probeer het om te accommodate vir miljoene jare waarin evolutionists glo. So, die ander ding is ook, Jesus se credibility is uitstyg, want hy het 25 keer terug refer op na Genesis toe. En omtrent elke boek refer na Genesis nie. En hoekom dit vir ons belangrik is as die aarde eintlik kort is, 6000 jaar, soos wat ek nou vir jou sal wys, dan maak evolution nie sin. Dan is daar geen rede om te glo daarin. So, dis baie belangrik. Ek het ook die eerste keer toe ek die ou hoor praat hieroor gedink, "Jesus, waarom is jy besig? Ouderdom van die aarde, wat het dit met enigiets te doen?" Maar dit is so belangrik as ons beeld van om die Bybel te verstaan en om God se woord ernstig op te neem en te glo soos dit staan, dat dit is 'n belangrike deel om oor te praat. So, basies as jy gaan kyk in die Bybel en jy hoe jy uitwerk basies is 6000 jaar is, die Bybel sê hierdie ou is gebore hier en hy het gelewe en hy is hier dood, en as jy al daai goeders optel, dan kom dit omtrent by 6000 jaar terug. So 6000 jaar terug was die aarde gemaak, 4400 jaar terug was die vloed, 2000 jaar terug was Jesus gebore, en basies in 2000 jaar tot waar ons vandag is. As jy gaan kyk na evolution se timeline, sê hulle 13.6 biljoen jaar terug het alles ontstaan uit niks uit nie. Toe die aarde gevorm 4.6 biljoen jaar terug, toe het lewe begin vorm 3 biljoen jaar, en toe het man ge-evolve omtrent so 3 biljoen jaar terug. So dit is wat evolution glo. So die hoofprobleem van hierdie, soos ek nou gesê het, is as ons miljoene jare het, kom ons sê die dae van Genesis kon eintlik miljoene jare gewees het. Dit beteken daar moes dood, daar moes death gewees het voordat Adam en Eva gesondig het.
Daar moes dood gewees het vir Adam en Eva gesondigheid. En dit is 'n heresie, dit is teen God se woord. En dit is hoekom dit so belangrik vir ons is om hierdie deel reg te verstaan. 1 Korintiërs 5 vers 21 sê, For since by man came death, by man came also the resurrection of the dead, for as in Adam all died, even so in Christ shall all be made alive. So dit is belangrik om te verstaan dat Jesus sou nie gekom sterwe het vir 'n wêreld wat uit niks uit ontstaan het en deur die natuurlike prosesse vorentoe gegaan het. En dan sê die Bybel ook in Romeine 5 vers 14, Nevertheless death reigned from Adam to Moses. So dit begin by Adam. Voor Adam was al geen dood nie. And he answered and said unto them, Have you not read that he which made them at the beginning, made them male and female? So, kom ons sê, as die dae in Genesis miljoene jare was, hoekom sal God sê, at the beginning, made them male and female? Jy weet, sê nou maar, dit was nou al, soos wat evolution teach, 20 biljoen jaar, toe maak God vir Adam en Eva. Dit maak nie sin. Hy sê dit at the beginning. 6 dae, tel us at the beginning, maar nie hierdie biljoene jare. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Soos ek nou gesê het, as sy ons almal se ma is ons almal gerelate aan haar. Dis hoekom rasisme is glad nie deel van God se woord. Ook sê die Bybel in Exodus 20 vers 11, For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that in them is. The question is not, what does it say? The question is, do you believe what it says? So Exodus sê, dit was in 6 dae gemaak. Die ander probleem wat ons ook met hierdie het, is, op dag 3 was die plante en goeders gemaak, en eers op dag 5 die insette. So, daai plant gaan bid vir pause om 2 dae te, of miljoene jare te wag, vir hierdie, vir die by om te pollinate, as dit miljoene jare is. Verstaan, hy kort die by om te lewe, hy kan vir 2 dae, sal hy fine wees, maar hy gaan nie vir miljoene jare kan dit doen. So, volgende ding ook is, die Big Bang Theory word, sê dat hierdie niks het nou gedraai, en dit het ontplof en alles het begin spin. En 'n wet waarna ons kan kyk is die conservation of angular momentum. So met ander woorde, wanneer iets draai, as ons op 'n merry-go-round is, en ons het kinders wat aan die merry-go-round vashou, en ons begin die ding draai en draai en draai en hulle val af, dan spin hulle in dieselfde rigting as wat die merry-go-round draai. Hy kan nie aan die ander kant toe spin. En ons sien maane en planete wat aan die verkeerde kant draai, as wat evolution so sê. Volgens evolution moet alles in dieselfde rigting draai. Sien, dis 'n wet. Dis 'n wet waarna ons kan kyk en dis 'n known fact. By evolution wil hy ons met anders te glo. So die bewyse sê, daar's planete en maane wat aan die ander kant toe draai, maar evolution sê alles moet dieselfde kant toe draai. Net daar is klaar goed genoeg bewys dat dit nie kan waar wees. 'n Ding wat jy ook sou hoor, as jy met 'n ou praat oor hierdie goeters wat glo in evolution is, dat ons in die fossiele kan kyk na hoe goeters begin evolve. Nou, 'n fossiel kan nooit tel vir evolution nie. Dink gaan oor. Al wat ons weet is, hierdie ding is dood. Ons weet nie dat daai ding kinders gehad het nie. Nog minder kan ons weet dat hy verskillende kinders gehad het. En tog gaan die evolutionists in hulle pak die fossiele soos wat dit hulle pas en sê, kyk, hierdie ding het verander in die ding en die ding het verander in die ding en dis waar ons nou vandag is. Al wat jy weet is daai ding is dood. Jy weet niks meer. Jy kan nie bewys daai ding het kinders, nog minder ander kinders. En nog minder sien ons nie vandag, jy dink bene in die grond kan iets anders te doen as wat diere vandag kan doen. Dis malligheid om te glo. Jy sal sien in baie van die kinders se textbooks op skool is daar 'n ding wat hulle noem die geologic column. So, en dit is 'n verskillende periodes wat goeders gesterwe het en dit bewys die ouderdom van die aarde en al hierdie goed. Die probleem is mense kry petrified bome wat regop staan tussen hierdie layers. So met ander woorde, hulle sê hierdie ding is 20 biljoen jaar oud, hierdie ding is 10, maar daar staan 'n boom tussen die twee. Hoe gebeur dit? Hierdie ding 20 biljoen jaar terug dood gegaan, toe wag hy 10 toe gaan hierdie deel dood. So dis al verkeerd bewys, maar jy sal sien in jou kinders se boek is daai goed nog steeds. As hulle daai goed geleer het op skool, moet jy gaan en gaan sê, luister die guys, hierdie ding is al 20 jaar terug verkeerd bewys. Hoekom leer ons dit nog vir die kinders? Want alles van evolution wat jy sal sien in die boeke is gebou op leuns. So al wat hulle het om hulle teorie te ondersteun is leuns. En die Christen community het gegaan en stil gebly terwyl al hierdie goeders gebeur. Ek weet nie hoekom. Ek weet nie ons gevoel ons is uneducated nie, maar God se woord het vir ons gesê, oor in 6 dae is hierdie goeders gemaak. En dit is wat gebeur, maar ons het stil gebly en niets gedoen aan. Net 'n paar interessante goeders van bewyse wat ons kan sien in die natuur vandag van hoekom die aarde nie so oud is. Die Great Barrier Reef is die oudste reef in die wêreld, is 4200 jaar oud.
Net wat hierdie ouens gedoen het om hierdie ouderdom van die aarde te besluit. In 1770 het hulle gesê die aarde is 7000 jaar oud. In 1905 het hulle gesê 2 miljoen jaar oud. In 1969 3.5. So hulle verander die ouderdom die hele tyd. En die onlangste een is 13.6 miljoen jaar. So met ander woorde, soos dit nou aangaan, raak die aarde ouer met 40 jaar 'n minuut. Soos wat hierdie manne die datum uitskryf. Volgende week is daar alweer 'n nuwe getal. Ek kan nie besluit wat dit is nie. Dis elke keer iets nuut. Dan een van die ander groot bewyse wat ons sal sien in die hemelruim is dat komete het 'n lifetime van 10.000 jaar. Hy kan nie 10.000 jaar aan, soos dat 'n komeet hierdie hemelruim gaan, dan breek van sy stukke af. En ons sien nog steeds komete vandag. Ons het nog nooit gesien hoe 'n komeet vorm. Maar tog sien ons komete in die hemelruim wat nog steeds afbreek. Maar hy kan nie 10.000 jaar is die max wat hy kan leef. Dis ook 'n bewys dat die aarde nie so oud kan wees nie. Al die bewyse wat ons sal sien in die wêreld support young Earth, dat die aarde 6000 jaar oud is en nie hierdie biljoene jare. So hoekom leer ons dit nog vir die kinders? Hoekom is dit nog deel van ons teorie? Want hulle het niks anders om dit op te back. En dit is vir hulle so belangrik om hierdie teorie te ondersteun. Hulle sal nooit dink, miskien is my teorie verkeerd. Hulle sê evolution is 'n feit. En so was ons almal geleer dat dit is die ding waar ons moet glo. Maar as ons genuine glo in God se woord, moet dit vir ons pla dat hulle dit vir ons kinders leer, want dit is die result van al hierdie ander gevare waarvan ek nou nog gepraat het, van hoekom kinders gaan en kinders in die skool skiet. Dink jy daai laaitjie sou gaan in die skool en mense begin skiet en hy geglo hy is gemaak in God se image. Maar omdat hy glo, hy kom van 'n aap af, is dit who cares? En dit maak logies sin. As jy 'n aap is, wat maak dit saak? Dan kan ek maak wat ek wil. En die studente sal nooit die bewyse van young Earth gewys word. Ek gaan 'n bietjie gaan Google. Young Earth, signs that, or evidence that the Earth is young. En dan sê jy sien, daar is omtrent 115 artikels van verskillende bewyse wat ons vandag kan na kyk en sê, dit is hoe die aarde is. Robert, ek wil net die laaste slide 5 minute sê. Okay, is al 5 minute? Ja, ek wil die laaste slide wil sê. Nie soos pastoor afsluit, die rare afsluit. Kyk, my laaste wys. Alright, so kom ons som al hierdie goedes op. God het die aarde gemaak, hy besit die aarde en hy maak die reëls. En ons is skuldig om sy reëls te breek. As jy gaan kyk na die 10 commandments, hy sien, jy is skuldig. Dat hy sê, jy kan nie lieg, ons almal het gelieg. Hy sê, jy kan nie adultery pleeg. Die Bybel sê, dat as jy net na 'n vrou kyk in lust, het jy klaar adultery gepleeg. So gaan deur die lys en verstaan dat ons is skuldig. En as jy nie Genesis se deel wat ek nou vir jou verduidelik het, verstaan dat ons is in sonde gebore. Dat alles wat ons doen, kom uit 'n sondige natuur. Ons kort 'n plaasvervanger om dit vir ons oor te neem. Ons kort iemand om in te tree vir ons sonde wat ons gedoen het, en dit kan ons net doen deur Jesus. En soos ek gesê het, is baie belangrik dat jy moet besef, daar gaan 'n dag kom dat jy gaan doodgaan en jy gaan voor God moet staan en 'n account doen van die goeders wat jy mee besig was in jou lewe. En hoekom doen jy nog iets vir God nie? Daar was 'n laaitjie wat na Jesus toe gekom het terwyl Jesus gepraat het voor 5000 mense, en die mense het begin honger geraak, en die laaitjie het net 'n paar broodjies en 'n paar visse gehad, en hy het na Jesus toe gekom gesê, hierdie is myne, maar gee dit vir jou. En Jesus het gesê, "Jesus, gee dit alles vir my." En hy's van, "Ja, hier is vir jou." En hy sê, "Oké, sit jy daar. Check nou wat gaan ek doen." En hy het al 5000 mense gevoer met oorvloed. So jy kan sit daar, jy kan gaan en jou lewe vir jouself leef. Jy weet, jy kan hard werk, jou hele lewe lank ryk doodgaan. Okay, jy gaan doodgaan either way. Vat jou lewe, gee dit vir Jesus en sê, Jesus, doen iets hier. En ek dink jy ons het al genuine gesien in ons leeftyd, as iemand dit doen, wat sy impak het kan maak. So, ondersoek jou lewe, kyk na die keuses wat jy maak. Is dit in lyn met God se woord? En my lief wat ek hier vandag wil gedoen het, is om jou te versterk, om te weet, dat God se woord is nie net wetenskaplik akkuraat nie, maar dis geïnspireerd deur hom. En wanneer jy dit doen, spandeer jou tyd in, lees sy woord, en laat dit jou keuses vorm. Moenie gaan met jou opgestelde idees, en besluit, dis hoe ek gaan kyk na die Bybel. Tevrede? Dankie.